Ek groet u weer eens in die mooi en edel naam van Jesus Christus of Yeshua. Ek is professor Hannes Redelinghuys, baie welkom by ons tweede jaar, deel 3a. Ons gaan onmiddellik aan waar ons gestop het in die vorige uitsending, en ons is besig om te kyk na die siele onder die altaar. Nou ons is by 14.9, as jy in die boek is, 14.9, opsomming van hierdie vyfde siel. Ek sê so, jy weet reeds dat hierdie siele onder die altaar van God, ons Vader, is nie deel van Jesus Christus se bruid nie. Ons moet net baie mooi kyk. Hulle is nie deel van die bruid nie. Want as hulle deel van die bruid was, sou hulle weggetrek gewees het of weggeraap gewees het by die einde van Openbaring 3:22, toe die wederkoms plaasgevind het. Ons weet dit reeds. Ook weet jy reeds dat hulle absoluut niks met die wederkoms van Jesus Christus te doen het nie. Hierdie siele in Openbaring 6. Ons is nou daar by vers 11, hulle het niks te doen met die wederkoms nie, hulle het niks te doen met die siele wat hemel toe gegaan het nie, so dit is nie die selfde groep siele nie, ons het nou het reeds behandel. Ons weet ook reeds dat hierdie siele onder die altaar nie die oorblysels van Israel is, wat tydens die groot verdrukking gered sal word nie. So hierdie is die totale anders stel siele of 'n groep siele. Ook weet ons reeds dat hulle nie deel van enige kerk of denominasie kan wees, wie tydens die groot verdrukking tot wedergeboorte gekom het nie, verwysend na tussen 34 na Christus tot 1530 na Christus, daardie in die groot verdrukking of die donker eeu, is 150 miljoen mense deur die Rooms-Katolieke kerk doodgemaak, so hierdie siele is ook nie daardie groep nie. Soos altyd sal dit, hy sê soos altyd sal dit nie help, dat ek vir u enige van my opinie gee nie, nee, kom ons kyk wat sê die woord van God, wie is hulle? Ek gaan nou vra dat jy my net vir 'n paar oomblikke sal verdra, terwyl ek vir jy die denkbeeldige voorstelling maak, en daarna lees ons vir jy die skrifgedeeltes waarop ek hierdie hele voorstelling gebaseer het. Kom ek veronderstel, ek sit sondagoggend, sit daar 100 mense in die kerk, en terwyl die prediker besig is om te preek, gebeur die wederkoms van Jesus Christus, vir sy bruid volgens 1 Korinte 15 vers 51 tot 54, maak 'n nota, 1 Korinte 15 vers 51 tot 54, of as jy die boek het, highlight hom, trek 'n highlight deur daai skrifgedeelte, belangrik, hierdie kan 'n eksamenvraag wees. Wat sal u sê, gaan al 100 hierdie mense in die kerkgebou saam met Jesus Christus hemel toe? Inteendeel wil ek hê, u moet luister na die hierdie hele paragraaf, wat ek nou hier hanteer. Die hele paragraaf, ek kan byvoorbeeld vir jy sê, verduidelik in die eie woorde, wat gebeur wanneer die wederkoms plaasvind, daar sit 100 mense in die kerk, dan moet jy vir my hierdie paragraaf dalk beskryf. Dit is belangrik dat jy die agtergrond hierso. Wat sê jy sê, gaan al 100 hierdie mense in die kerkgebou saam met Jesus Christus hemel toe, net omdat hulle allemaal op die regte tyd in die kerkgebou gesit het wanneer hy verskyn. Wat sê jy? Daar is sekerlik volgens die woord van God mense wat gaan agterbly wanneer Jesus Christus gaan verskyn. Die feit dat ons net die kerk gesit het, red my nie. Kom ek verduidelik iets hierso. Kom ek sê ek is 'n golfspeler. Nou ek speel elke Sondag golf. Rika gaan kerk toe elke Sondag. Ek is half ongered, wel nie half nie, totaal ongered. En ek sê nie ouens wat op 'n Sondag golf speel is ongered nie, ek maak nou voorstel hierso. Maar nou reën dit al vir 2 weke. En die fairways en die greens is sopnat. Die golf is uitgestel, ek kan nie gaan golf speel nie. Nou besluit ek, ek gaan sondagoggend saam met Rika kerk toe, net omdat die fairways en die greens sopnat is. Ek kan nie golf speel nie. Nou daai sondagoggend wanneer ons nou in die kerk is, volgende hierdie sondag. As die wederkoms of die wegraping plaasvind, of ek praat van die wederkoms, terwyl ek in die kerk sit, maak dit my deel van die bruid van Yeshua of Jesus Christus? Nee! Ek is nie wedergebore nie, ek is nie in 'n verhouding met God nie. Ek lewe nie in heiligmaking nie. Ek is 'n ongoddelike wese, man. Die feit dat ek net in die kerk sit, sê nie ek word gered nie. En dis die gedagte van hierdie hele paragraaf. Sal elkeen wat in die kerk sit, wanneer die wederkoms plaasvind, veroorsaak dat hulle hemel toe gaan? Nee. Die hele Bybel is daar nie een skrifgedeelte wat sê dat die hele kerk word gered wanneer Jesus Christus vir sy bruid op die wolke gaan verskyn nie, maar inteendeel sê die woord van God, dit is net hulle wie volhard het tot die einde. Apostel Paulus sê, stry hard om in te gaan. Dis nie elkeen wat sê, Here, Here, wat sal ingaan nie, dis hulle wie volhard het tot die einde toe,
en hulle word gered tydens die wederkoms. En daai skrifgedeelte Matteus 24 vers 13 en Markus 13 vers 13. Dis al die 13s. Matteus 24 vers 13, die ander geskrif Markus 13 vers 13. So jy gaan daai skrifgedeeltjies bietjie opsoek en na dit kyk. Nou vir my voorstelling. Kom ek veronderstel ek en my vrou ken die Here reeds vir jare en ons kom ons sê ek en u en my vrou ken die Here reeds vir jare en ons is huisvriende. U weet lankal reeds volgens die woord van God dat ons wedergebore moet wees volgens Johannes 3 vers 1 tot 9, glo jy die skrifgedeelte, om deel van Jesus Christus se bruid te wees. Dit my vriend is ongelukkig nie ek wat dit sê nie. Dit is hoe die woord dit sê. Maar dit is wat Jesus Christus self in Nikodemus gesê het volgens Johannes 3 vers 5. Wat sê hy? Wat het Jesus van Nikodemus gesê? Hy sê, voorwaar. En ek wil hê jy moet mooi luister. Hier smeer Jesus Christus by homself. Wanneer hy sê voorwaar, jy weet dit reeds uit die eerste jaar se studies uit. Wanneer ons in die Bybel lees voorwaar, beteken dat die Here Jesus smeer. Voorwaar. Ek sê vir jou Nikodemus, as iemand nie gebore of weergebore word uit water en gees nie, kan hy of sy die koninkryk van God nie ingaan nie. Terwyl ek nou verder gaan met my voorstelling, moet jy net onthou wat ons so pas gelees het. Jy moet wedergebore wees. U, Rika en my vrou is almal volgens hierdie geleese skrifgedeelte wedergebore volgens die woord van God. Indien die Here in gees en in waarheid elke dag van u lewe. Ongelukkig stem ek nie heeltemal met julle saam nie. En ek glo daar is baie tyd en ek sal later my saak met God regmaak. Wat reeds vir eeue word gepreek dat die wederkoms van Jesus Christus enige dag kan plaasvind. En dit het nog nie plaasgevind nie. Ons verstaan dit. Ek sê daar is baie tyd. Ek gaan my nie nou bekeer nie. Ek besoek so somtyds die kerk saam met Rika en dan hoor ek dat die prediker of die pastoor preek van die wederkoms van Jesus Christus, dat het naby is. Somtyds sit ek by wanneer Rika en u dan besig is om te gesels oor die hemel en oor die hel. Somtyds lag ek hieroor, dan staan ek op en loop weg. En somtyds snoop ek een of ander argument met julle aan. Gereeld laat ek julle verstaan dat julle almal vir my moet bid en dat ek ook tot bekering moet kom. Dis die, met ander woord ek spot 'n bietjie omdat ek ongered is. Dis wat baie mense doen. Hierdie spesifieke Sondag is ons al vier ook deel van die gemeente van ongeveer 100 mense, want skielik terwyl ons nog so staan en sing, gebeur 'n vreemde verskynsel. In 'n breekdeel van 'n sekonde verdamp verskillende mense hier reg voor ons in die kerk en langs ons. Julle al drie is weg. En hier staan ek in die kerk. 'N oomblik is daar leeslus plekke waar daar sekondes gelede nog mense gestaan en sing het. Dis die wederkoms. Die wederkoms. Een oomblik is die kerk 3.5 vol mense of daar sit 100 mense. En skielik is daar spasies. Daar's mense weggeruk. Vir oomblik is dit doodstil in die kerk en dan skielik gelyktydig begin mense roep na hulle kinders. Ander mense soek na hulle geliefdes en vir 'n breekdeel van 'n sekonde het hulle weggeraak. Mense soek onder die banke. Ander hardloop uit die kerk en sien of hulle dalk nie buite kan die kerk staan nie. Dan hoor ek ou tannie sê, dis seker die wederkoms van Jesus Christus waarvan ek soveel jare al gehoor het. Verslaaf staar ons na mekaar en dan slaan die werklikheid my soos koue water wat op my uitgegooi word. Wanneer ek besef dat wat werklik gebeur het, onthou hierdie is 'n voorstelling. Dit was vanoggend ou hier gebeur is presies wat reeds vir bykans 2000 jaar gepreek word. Jesus Christus gaan kom vir sy bruid en hy kom haar haal en ek besef soos almal wat hier staan rondom my dat ek dit nie gemaak het nie. Dis nie almal wat in die kerk sit wat dit gemaak nie. Dis hulle wie wedergebore is en dit help nie ek is in my geval 45 jaar terug tot wedergeboorte gekom het. Ek moet vandag om dien in gees en in waarheid. Die tyd wat ek om dien, 45 jaar, beteken niks. 47 jaar, dit beteken niks. Dit beteken absoluut niks. Dis waar is ek vandag? Staan ek in 'n verhouding? Lewe ek in heiligmaking?
omdat ek altyd geglo dat daar nog baie tyd in my is om my te bekeer. Stadig sak ek terug in my stoel met my kop tussen my hande en dan begin ek bid. Ek is jammer, Here, bid ek. Ek is vreeslik jammer. Ek hoor ook ander mense hardloop en hulle bid, ander mense wat hardop bid. Ek is jammer, Here, red my, Here, ek is vreeslik jammer. Dit is die gebed wat nou plaasvind in die kerk. Hieraf op my linkerkant hoor ek 'n vrou op haar man gil. Dit is jou skuld dat ons allemaal agtergebly het en die een blameer die ander een. Daardie dag, wanneer die wederkoms plaasvind, gaan daar soveel mense wees wat mekaar gaan blameer en verwyd. Skielik onthou ek die preek van pastoor wat verduidelik het dat die Heilige Gees van God ook van die aarde of omtrek sal word. Die oomblik wanneer die wederkoms van Jesus Christus gaan plaasvind, volgens 2 Tessalonsense 2 vers 6 tot 9. En as 'n student wil ek hê jy moet 'n nota maak. Highlight hierdie gedeelte. Dis uiters belangrik. Wanneer die wederkoms gaan plaasvind by die einde van Openbaring 3:22, word die Heilige Gees saam weggetrek. Want dit is wat hierso in 2 Tessalonsense 2 vers 6 tot 9 staan. Hy sê julle weet wat dit is wat hom, dis die antichris, weerhou om homself nie te openbaar nie. Wat is dit? Dis die Heilige Gees. Hoekom die Heilige Gees? Want sy werk is nog nie klaar gedoen nie. Wat is die doel van die Heilige Gees? Voordat Jesus in die hemel opvaar, sê hy vir die disippels, ek gaan vir julle ander trooster stuur. Luister mooi, ander trooster. Die eerste trooster was hy homself. Ek gaan 'n ander trooster stuur, naamlik die Heilige Gees, wat julle sal leer en lei in alle reg en in alle waarheid. En oortuig aangaande sonde en ongeregtigheid. Wat doen die Heilige Gees? Hy maak die bruid van Yeshua of Jesus Christus bymekaar. Hy bring die bruid bymekaar. En die oomblik as die bruid voltallig is, is die Heilige Gees se werk gedoen, gedaan. En dan sal die wederkoms plaasvind. As jy nie wedergebore is nie, wedergeboorte speel die belangrikste rol. Hoekom? Kyk na Galasiërs 3 vers 26-29. Dink nou net aan die skrif, dan wil ek met u deel. Galasiërs 3, dit is nie in die notas hierson nie, so jy kan dit maar afskryf. Galasiërs 3 26-29. Hy sê dat ons weer in Christus gedoop is. Ek dink aan 'n ander skrif wat ek wil koppel met hierdie een, Romeine 6 vers 1 tot 11. Ek gaan net eers Romeine 6 kwoteer. Hy sê of weet julle nie dat ons almal wat in Christus of Yeshua gedoop is, in sy dood gedoop is. Ons is saam met hom begrawe en ons staan saam met hom op deur die bad van wedergeboorte. Dis mos maklik. Die ou mens van sonde, Hannes Redelinghuys, die daggaroker, die messteker. Wanneer ek tot bekering kom, wat doen jy met 'n ou wat dood is? Jy begrawe hom. En daarom kan ek mense nie 3 keer doop, Vader, Seun en Heilige Gees nie. Die Bybel het gesê, Matteus 28 vers 19, sê Jesus, gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dan wil ek vra, wat jou naam? Jou eerste naam, naam, enkelvoud, dit is Johan. En jou name, Johan, Petrus, Andreas, enkelvoud, meervoud. Yeshua het in Matteus 28 vers 19 gesê, gaan doop in die name van die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie. Een naam. In die hele Bybel is daar nie een plek waar iemand ooit gedoop was in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie. Want meneer, mevrou en mejuffrou is titels. Is nie name nie. Stem jy met my? Goed. En vader, is dit 'n naam of 'n titel? Ek is 'n vader. U is dalk 'n vader wat kyk hierso. Seun, ek is 'n seun. As u kyk en u is 'n manlike persoon, het u 'n seun. Maar ons elkeen ons eie name. So wanneer ek ouens doop, eerstens in die naam van Vader, Seun, Heilige Gees, het sy een keer of 3 keer, dan doop ek hom in titels, nie in die naam nie. Gaan kyk in Handelinge 2 vers 38. Kom Petrus, nadat die Heilige Gees op hulle uitgestort is, en hy doop 3000 mense verkeerd. Hoekom sê ek so? Want Matteus 28 vers 9 gesê, gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En Petrus kom en hy verkrag die bevel van Jesus Christus self, en hy gaan doop hulle in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van hulle sonde. Is dit nie vreemd nie? Maar weet jy natuurlik ook, ek dink ek het dit genoem, ek weet nie. Maar Jesus sê vir Petrus, vir jou gee ek die sleutels, wat jy oopsluit sal oopgesluit is en toegesluit. Wat is sleutels? Die sleutels van die evangelie. En wanneer Petrus dan hierdie sleutels gebruik van die evangelie op die dag wanneer die Heilige Gees uitgestort word, kom 3000 siele tot bekering.
en hulle word gedoop in die naam van nie die Vader, Seun, Heilige Gees nie. Want die Bybel sê daar's geen ander naam in die hemel of op die aarde waardeur ons gered kan word behalwe die naam van Jesus Christus nie. Stem jy met my saam? Natuurlik. Hoe doop hy hulle? In die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sonde. Ek het nog nooit 'n pastoor gehoor bid vir 'n sieke in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees nie. Nog in my hele lewe nie. Want die Bybel sê in my naam sal julle duiwels uitdryf. In my naam sê julle hande op die siekes lê en sal gesond word. Maar wanneer ons doop, dan doop ons soos die Katolieke in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Drie keer onderdompeling, Vader, Seun, Heilige Gees, onbybels. Daar bestaan nie so skrif nie. Rooms-Katoliek, Vader, Seun, Heilige Gees. Vader, Seun, Heilige Gees. Vader, Son, Holy Spirit, Ex Unitatis Virex, Eendrag Naak Mag, en so kan ek aanhou. En dis nie professor Hannes Redelinghuys wat dit sê nie. Dis die Bybel. Die woord sê daar's nie een plek iemand gedoop in die titels van Vader, Seun, Heilige Gees nie. Maar ons hardloop agter die kerke aan. En ek sê jy moet uit jou kerk uitgaan nie. Al wat ek sê, laat jou oë oop gaan vir die waarheid, vir die geopenbaarde woord. So op die einde van die dag, en ek wil dit net hierso sê, ek weet daar's denominasies wat doop in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, wat hierdie lesings, wat hierdie kursus doen by hulle kerke. Ek kan dit nie verander terwille van julle nie, broer. Glo my. Los dit dan eerder. Los eerder die kursus dan. Maar ek kan nie 'n kompromie maak vir niemand nie. Want dan verkrag ek die woord en dit wat die Ruach HaKodesh of die Heilige Gees jare en jare en jare terug vir my geopenbaar het. Dis waarin ek groot geword het. Is dit nie vreemd? Dan in Handelinge 19 kom Paulus in die boonste landstreek en hy vind disippels, nie gewone mensies nie, disippels. En hy vra vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang? Hulle sê, ons het nog nie eens gehoor dat die Heilige Gees is nie. Maak 'n nota, Handelinge 19 vers 1 tot 7. Hy sê, hoe is julle gedoop? Hulle sê, met die doop van Johannes. Hy sê, maar Johannes het gedoop met die doop van bekering en gesê, hulle moet glo in die een wat na hom kom. Dit is Jesus Christus. Hy kon nie doop met die vergifnis van sonde nie. Hy sê, toe hulle dit hoor, is hulle oorgedoop in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van hulle sonde. Is dit nie snaaks nie? As enige doop dan reg is, en dis nou nie my doel om oor die doop te teach hierso nie, maar dit kom nou maar op, dit is maar hoe dit is. As dit opkom, dan deel ons dit. As enige doop dan reg is, dan moet ons sê, kinderdoop is ook goed, want dit is 'n Katolieke doop. Want die kinderdoop kom juis van die afgode offers wat gebring was voordat die 34 na Christus dat die Rooms-Katolieke kerk bestaan het. En in 34 na Christus is daar net twee sakramente wat die Katolieke oorbring. Die eerste een is die kinderdoop. Wanneer hulle kind aan Nimrod of Semiramis, the Queen of Heaven of the Sun God geoffer het, het hulle hom eers gewas met heilige water en sout op sy mond gesmeer, op sy tong gesmeer. Hoekom het hulle die kind gewas? Want hy was nie onrein nie. Hoekom hulle hom gewas het, hy was nog rooi van sy ma se bloed. Want hulle het die oudste van elke kind geoffer aan Semiramis, the Queen of Heaven en Nimrod, the Sun God. En wanneer die Katolieke dan in 34 na Christus tot stand kom, en daarom sê hy Roman Catholic Church, Roman beteken Roman Empire, staatskerk, state church. Catholic beteken united en church beteken universal. En dis hoekom ek nie aan 'n kerk behoort nie, because she's no mother of mine. Want die Katolieke sê, she's the mother of all churches, all denominations. Jammer. Ek sê vir u wat die navorsing sê, ek sê vir u wat die woord sê, ek sê vir u wat die Katolieke sê en u besluit wat jy met dit doen. Op die einde van die dag sê my Bybel, dis nie hulle wat sê Here, Here wat sal ingaan nie. Dis hulle wat die wil van my Vader doen. En as jy die kursus wil los, omdat jy die waarheid hoor. My Bybel sê, ons wandel in die waarheid. U woord is die waarheid. As jy iemand soek om jou aan jou gehoor te streel, dan is jy besig om jou tyd te mors. Ek is nie hier so om enige een by sy gehoor te streel nie. Ek is nie hier om vriende te maak nie. Ek is nie hier om jou gunst te soek nie. Jy weet dit reeds in die laaste jaar se kursus wat jy bygewoon het. Ek is hier om vir jy te sê wat sê die eskatologie. En die eskatologie wat ek preek is gebaseer op die geopenbaarde woord. En ek kan dit nie verander nie.
En dis waarom hy my in die eskatologie geroep het. Dit gaan oor die geopenbaarde woord. Ek kan nie van dit af wegdraai nie. Ek kan nie dit sagtenstel nie. Want weet jy wat? Eendag as jy dit nie gemaak het nie, gaan die Vader nie sy vinger na my toe wys en sê, Hannes Redelinghuys, jy het die kans gehad om dit te doen nie, en jy het vriende gesoek en jy het guns gesoek van mense nie. Jammer. Dit sal nooit 'n vinger na my toe gewys word nie. Ek sê vir julle wat die woord sê en wat u daarmee doen, is die eie saak. Op 'n ander stadium gaan ek meer oor die doop sê, dit het nou net toevallig opgekom in die gesprek hierso. 2 Tessalonsense 2 vers 2 van 6 tot 9 praat van waar ons weet wat om terughou. Ek was besig om 'n skrif te kwoteer, my gedagtes daar nou terug. Ons het gepraat van Romeine 6 vers 9, Romeine 6 vers 1 tot 11. Hulle wat in Christus gedoop word, ons groei saam met hom deur die gelykvormigheid, deur die bad van wedergeboorte. Inteendeel Romeine 6 vers 1 sê, of weet julle nie dat, hy sê, of wat sal ons hiervan sê? Sal ons in die sonde bly die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat ons almal wat saam met Christus gedoop is, en net so doodloops, Christus is nie 3 keer begrawe nie. Hy is 1 keer begrawe en het 1 keer opgestaan. So ek weet nie hoekom doop die ouens 3 keer nie, katholiek. Ek sê sommer, dis katholiek. Want Christus is nie 3 keer begrawe nie. Hy is 1 keer begrawe. Nog nooit gesien 'n pastoor hou 'n begrafnis en dan huil hulle en dan gooi hulle die graf toe en as hulle klaar is, dan grawe die graf oop en dan sing hulle weer en hulle huil en dan gooi hulle die graf toe en dan nader grawe hulle oop en dan huil hulle. Dis mos wat dit is. Maak dit sin? Die doop is 'n begrafnis. Romeine 6 vers 1 tot 11. Dan gaan ons terug na Galasië 3 26 29. Hy sê of weet julle nie dat ons almal wat in Christus gedoop is, nie in die titels van Vader, Seun en Heilige Gees nie, in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Hy sê, daar is nie 'n man of vrou nie. Daar's nie meer vryman of slaaf nie. Daar's nie meer Jood of Griek nie, maar ons almal is een in Christus en volgens die belofte van Vader Abraham erfgename van sy beloftes. Alles wat aan Vader Abraham beloof is, is my, dis deel van myne. Alles wat aan Jesus Christus beloof is, is my erfdeel. Want ek is 'n mede-erfgenaam van die ewige lewe. En so is u as 'n student. Amper lus om te preek, man. Ons is mede-erfgename van elke belofte wat in die Bybel wat geskryf staan. Het sy man of vrou. Onthou net, die vrouens was nie gered volgens die Ou Testament nie. Glad nie. Net die mans was gered. Hoekom? Want die besnydenis van die vlees was net vir die mans gewees. Was nie vir die vrouens nie. Vrouens moes kleintjies gehad, hulle moes die bokke gemelk en huis skoon gemaak het. Maar in Christus Jesus of Yeshua word die vrou ingetrek volgens Galasië 3 vers 26-29. Want hy sê, wat ons weer in Christus gedoop is, is daar nie meer man of vrou nie, vryman of slaaf nie. En dan sê die skrif ook, hy sê, ek het nie behaal dat jy aan jou vlees besny word nie, maar aan jou gees. Is dit nie wonderlik nie? Ons word nie aan ons vlees mee besny nie. Ons word wedergebore deur die bad van wedergeboorte, omdat die besnydenis in my hart plaasgevind het, waarin hy 'n behaag het. Ja, dis lekker. Goed. So met ander woorde, wanneer die wederkoms kan nie plaasvind, voordat die Heilige Gees van die aarde af weggetrek, of kom ek sê andersom, die Antichrist kan homself nie openbaar, voordat die Heilige Gees van die aarde af weggetrek is nie. Want hy sê daar in 2 Tessalonsense 2 vers 2 tot 6 en 9, hy sê, of weet julle nie wat om te hou nie? Of hy sê alles, hy sê, julle weet wat om te hou. Hy sê, julle weet. Dis nie een miskien of een miskien nie. Julle weet wat hom te hou. Wat is dit? Die Heilige Gees. Goed. Nou gaan ek verder met die verduideliking hierso. En ek gaan nou weer net daai paragraafjie toe terug, omdat ons nou hele klomp goed gesê het hierso. Skielik onthou ek die preek wat die pastoor verduidelik het dat die Heilige Gees van God ook van die aarde af onttrek sal word. Die oomblik dat die wederkoms van Jesus Christus sal plaasvind volgens 2 Tessalonsense 2 vers 6 tot 9 en dat die mense wat agtergebly het tydens Jesus Christus se wederkoms van sy bruid te vergeefs bid, want die genade deur in die hemel is toegesluit. Hoekom sal ek sê die genade deur is toegesluit? Omdat by die einde van Openbaring 3:22, wat natuurlik die einde van die sewende kerktydperk is, Laodiseense kerktydperk, of Laodicea. Hoekom die sewende kerktydperk tot sy einde? Ons sê altyd time out, einde. Hoekom hy tot sy einde? Maklik.
wanneer die genade tydperk ophou. Terwyl ons in die sewende kerk tydperk lewe waar die kerk hy sê hulle maak my nar, ek spoeg uit my mond uit. Want dit is nie koud of warm nie, maar met jy lou is gaan jy my mond uitspoeg. Hy sê ek staan by die deur en ek klop as jy oopmaak sak inkom en met jou maaltyd hou en jy met my. So wat gebeur daar? Wanneer daai kerk tydperk tot sy einde kom, is wanneer die wederkoms gaan plaasvind. Want in Openbaring 4 vers 1 het ons gesien, hy sê, na hierdie dinge, nou ek het hard gepraat, na hierdie dinge, nou het ek hard gepraat. Kyk in jou Bybel, lees het, hoofletters, na, uitroepteken, aanhalingsteken op die A, hierdie dinge, na watse dinge? Na die einde van die sewende kerk tydperk, na die wederkoms van Jesus Christus, nadat die bruid weggetrek is, nadat die groot verdrukking nou, hy sê, na alles wat gepreek was en geleer was plaasgevind het, is daar 'n oop deur in die hemel. Hoekom? Dis waar die bruid en die bruidegom ingegaan het en die genade deur het toegemaak. Ons het dit hanteer in Openbaring 4. Die genade deur het toegemaak. Hoekom? En ek gaan dit nou in plain Afrikaans sê dat jy verstaan wat ek sê. Niemand kan daar inslip nie. As daai genade deur toegemaak is, nadat die Heilige Gees in die bruid weggetrek is, kan daar niemand daar ingaan in die bruilofsmaaltyd nie. En dis hoekom ons in Openbaring 6 hierdie mense kry wat onder die altaar van God rus. Hulle wat die ewige lewe gekoop het met hulle eie bloed, dit staan nie so nie, maar hy sê op grond van hulle eie belydenis en getuienis en op die woord van God. Hy sê nie die Heilige Gees nie, die woord van God, die Bybel. Ek het nou Rika se Bybel. Op grond van haar Bybel gaan my keel afgesny word. Op grond van haar Bybel gaan hulle my doodmaak. As hulle my doodmaak, dan as ek sê daar is 'n God en daar is 'n hemel en daar is 'n hel, daar is alles. Ek aanvaar Jesus Christus as my verlosser. Dit gebeur nie deur die leiding van die Heilige Gees meer nie. Die Heilige Gees in die hemel, die genade deur is toe. Dit gebeur op my eie belydenis. En dan as hulle my kop afsny, dan gaan my siel nie in die bruilofsmaal in nie, want die genade deur is toe. Hulle kan nie inkom nie. So waar is my siel? Openbaring 6 vers 9, onder die altaar van God. Vir 'n tyd lank, tot almal wat soos ek doodgemaak is, voltallig is, dan kry hulle wit klere en dan gaan hulle in die hemel in. Omdat die troon van Vader is reeds in die hemel, maar daar's drie verskillende hemele. Inteendeel, verstaan ek, wanneer ek na luister wat gesê word, dat daar sewe hemele is, die woord praat van die derde hemel. Paulus sê, ek weet van 'n man dat tot in die derde hemel opgerig is. Maar hoekom sal daar net drie hemele wees? As God of Jahwe se volkome nommer, perfekte nommer, 7 is. Aarde is in 7 dae gemaak. 7 kandelare, 7 geeste, 7 boodskappers. God se nommer is 7. Hoekom sal daar net 3 hemele wees? Op grond van die feit dat alles in perfekte sewes werk. 7 dae in 'n week. Alles werk in sewes. So op grond van dit sê ek dat daar 7 hemele is. Maar kom ons sê daar's net 3 hemele. Dan kan die bruid in die tweede hemel wees. Of in die derde hemel wees. En op die tweede hemel is God se troon. Want later gaan hulle op trone sit, of later gaan die siele onder die altaar vir 1000 jaar in die hemel saam met Christus regeer, wanneer ons die skrifgedeeltes verder hanteer. So ons verstaan nou dat hierdie ouens word nie gered op grond van hulle eie of van die Heilige Gees nie, maar op grond van hulle eie getuienis wat hulle gehad het. Dis hulle getuienis en die woord van God. So ek gaan met die bietjie gesels, die tyd gaan ons vang. Ek wil nie verder gaan in die volgende paragraaf in voordat ons eers net ons teebreek gehad het nie. So wat ons gaan doen, ons gaan nou afsluit vir tee en dan kom ons net nou weer terug. Baie dankie.